baie kere genoem. In die begin van hoeveel dienste al, dat jy kan nie net na die huis van die Here opkom nie. Jy moet na die huis van die Here opkom. Jy moet na die erediens toe kom met 'n afwagting. Met 'n verwagting om iets uit die hand van die Here te kan ontvang. Of jy moet 'n verwagting hê dat die Here vandag vir jou sal seën. Jy moet 'n verwagting hê dat die Here iets vir jou persoonliks moet doen. Want kom ek sê maar vir jou, jy het God nodig. Of jy dit nou wil glo en of jy dit nie wil glo nie. Ons het God nodig. Ek vra jou, het jy met 'n hart van verwagting of afwagting opgedaag vanoggend hier in die huis van die Here? En dan wil ek vir jou sê, glo my, God wil iets vir jou doen. Dis in sy aard om dit te wil doen. Hy wil jou seën. Hy wil vir jou gee. Hy wil vir jou help. Maar wat my bekommer maak, wat my hart so seer maak, is dat ons staan dikwels leeg voor die Here. Daar is nie 'n afwagting nie. Daar's nie 'n verwagting nie. Dis maar net 'n gewone ou Sondag. Ons gaan kerk. Ons staan voor hom, sonder dat ons hart en ons gees wil oopmaak, sodat hy ons kan seën. En wil ek vir jou sê, as jy nie 'n verwagting het nie, gaan jy niks ontvang nie. Want God sal hom nooit opdring teenoor jou nie. Maar wanneer jy, my broer en suster, 'n verwagting het van iets groots, halleluja, sal jy groot dinge uit die hand van die Here ontvang. Sal jy groot seëninge ontvang. Luister die volgende stelling. Weet jy, die Here ontmoet jou op die vlak van jou verwagting. Ons lees in Spreuke 13, vanaf vers 12 die volgende. 'n verwagting wat nie uitkom nie, maak 'n mens mismoedig. 'n begeerte wat vervul word, bring nuwe lewe. Wie hom nie aan die woorde van die Here steur nie, sal die gevolge dra. Amen. Wie eerbied het vir sy gebooie, sal die goeie vrugte pluk. Wat wyse mense jou leer, is 'n bron van lewe. Dit laat jou die strikke van die dood vermy. Nou vra ek jou, wat is jou verwagting? Wat het jy nodig? Wat kan die Here vir jou vandag doen? En hoeveel vertroue het jy, my broer en suster? Is jy bereid om regtig in die Here se hande jou probleme te sit, jou vertroue te sit? Nog 'n belangrike vraag vanoggend is, glo jy regtig? Glo jy dat God vandag nog steeds bo-natuurlike wonderlike dinge, wonderwerke doen? Dalk staan jy hier vandag voor 'n groot besluit in jou lewe, of dalk maak jy nie eens nie, dalk klop jou somme nie, of dalk is jy net moedeloos oor die lewenssituasie daar buite, of dalk werk dinge nie net vir jou uit nie, dalk het jy nie meer 'n verwagting nie. Dan maak ek weer hierdie stelling, die Here ontmoet jou op die vlak van jou verwagting. Wanneer ons sê, my liewe suster, dat 'n vrou verwag 'n baba, dan sê ons sy is verwagting, nee. Daar is 'n baba besig om binne haar te groei. Daar's 'n wonderwerkie besig in haar binneste wat al groter en groter word. En daarom begin sy planne maak vir daardie groot dag dat sy geboorte gaan skenk aan die wonderwerk wat hier binne in haar groei. Sy doen alles volgens haar verwagting. Sy gaan koop klere, bottels, doeke. Sy maak die wieg gereed en sê vir die man, hy wil die babakamer uitverf. Want sy het 'n afwagting vir die koms van haar baba.
Net so, my liewe suster, ons, ek en jy, kan mense van geloof wees wat verwagtend is. Ons kan soms opstaan en planne maak vir God om iets groots te doen in hierdie dag. Ons kan toelaat om 'n wonderwerk vir God, om 'n wonderwerk te laat groei vir ons en groei. En met God se hulp kan ons dink, vandag sal die dag wees. Dis die dag wat die Here gemaak het en iets groots gaan met my gebeur. Iets groots gaan vir my gebeur. Want jy sien, ek het 'n verwagting, ek het 'n afwagting, want God kan. Halleluja. God wil, prys sy naam, en God sal. En ek kan nie meer wag nie. Halleluja. Vir dit wat die Here vir my doen. Daarom het ek elke oggend sit opstaan. Elke keer as ek in die huis van die Here kom, het ek 'n afwagting en verwagting. Here, hier is ek. Sien my raak. Doen iets vir my. Want ek weet U wil, want U het my lief. Miskien vra jy vir een ding en God doen heeltemal ander iets. Hy het iets beters in gedagte vir jou. Moenie net by God kom en vra vir die beste nie. Net en hoop vir die beste nie, skies. Vra spesifiek. Glo God kan, glo en verwag iets groot en vertrou op God. Maar vra spesifiek. Al ken die Here jou behoefte, al weet hy wat kom jy kort, wil hy nogtans hoor, soos enige pappa en enige mamma wil hoor, ek het dit so nodig. Daarom wil ek vanoggend vir jou sê, my liewe suster, stel jou verwagting in God. Josua 1 vers 8 sê, hou hierdie wetboek altyd by jou, dink dag en nag daaroor, sodat jy alles kan doen wat daarin geskryf is. Jy sal dan sukses behaal op jou pad. Jy sal voorspoedig wees. En ek gaan toe gaan kyk, wat beteken hierdie woord verwagting in die woordeboek? Dit beteken om iets te wagte te wees. Nou wil ek jou vra vanoggend, is jy iets te wagte in jou besigheid? Is jy dalk iets te wagte in jou huwelik? Is jy iets te wagte in jou huis? Is jy iets te wagte met jou kinders? Is jy iets te wagte wat daar by die werk moet gebeur ten goeie? Is jy iets te wagte in jou liggaam met jou gesondheid? Is jy iets te wagte wat jou situasie kan omdraai? Dan wil ek vanoggend sê, stel aan jou verwagting in die Here om vir jou diere op te maak. Halleluja. Om vir jou gesond te maak. Om jou kinders te red. Om jou huwelik te seën. Stel jou verwagting in die Here. So maklik soos dit. Ja, ek stap in 'n lewenspad met die Here al lank en my verwagting is in God en God alleen, nie in enige mens nie. Want elke keer het ek al in my lewe gesien dat ek my verwagting in mense stel en stel my te leer. Daarom het ek in my lewe besluit, my verwagting is in die Here, want hy sal my nooit teleurstel nie. Psalm 62 vers 6 sê, ek wil rustig op God wag, want van hom kom al my hoop. Dan sê hy, net hy is my rots en my redding, my vesting waar ek stewig staan. Ek wil vir jou vanoggend sê met groot oortuiging, net hy is my hoop. Net hy is my rots. Net hy is my krag. Net hy is my genesing. Net hy is my voorsiening. Sê dit vandag oor en oor in jou lewe. Proklameer dit in jou lewe. En dan kan jy met afwagting wag daarvoor. Miskien moet ons so 'n bietjie ons manier van dink verander. Kyk ons na die Here of kyk ons na mense? Wanneer ons verwagting, ons hoop, ons vertroue
in ons gesinne plaas, of op ons man of ons vrou plaas, op ons maatskappy plaas, of ons talent of sport, of wat ook al plaas, raak ons te geleergestel en plaas ons eintlik op ons geliefdes groot druk. Ja, soms wil iemand sy of haar huwelikspaar daarop wat sy lewe bou. Moet ons onthou, daardie persoon is die een wat voorsien, God is die een wat voorsien. Ja, hy gebruik jou huweliksmaat met die voorsiening. Hy gebruik jou besigheid waarin jy staan vir voorsiening. Hy gebruik die werk vir 'n salaris vir voorsiening om vir jou gesin te sorg. Maar eintlik is dit God wat vir jou sorg. Amen. Op die einde van die punt is dit hy wat seën. As dinge ekonomies nie goed gaan met jou nie, kniel voor God en vra vir 'n uitweg en vir hom om te voorsien. Ek sal nie in my lewe handbak gaan staan voor my werkgewer en sê, gee vir my nie. Ek kniel voor 'n groot God, halleluja. Want deur hulle kan God voorsien. As jy verwagting in God stel, dan neem jy druk van baie dinge in die lewe af, selfs van jou geliefdes. En dan word die wêreld skielik baie aangenamer, baie beter, baie lekkerder om te leef. Want ons is in 'n sinlose wedstryd, want die wêreld glo dat ons beter en beste mense moet wees, ons moet net presteer. Dis egter nie wat God van ons verwag nie. Kom ons verhoed frustrasies en teleurstellings deur ons hoop en ons vertroue volkome in die Here te stel. Deur 'n afwagting te hê om te sien hoe God vir my gaan weerkom. Ek sê altyd, ek kan nie wag om te sien hoe God hierdie keer vir my 'n plan gaan maak nie. Kom ons verander ons uitgangspunt oor die lewe. 2 Timoteus 1 vers 7 sê, God het nie vir ons 'n gees van lafhartigheid gegee nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. God het nie ons 'n gees van vrees gegee nie. Miskien in hierdie tyd leef ons te veel in vrees. Wat gaan die dag van môre gebeur? Kyk hoe maak die staat met al die geld wat hulle so weggee en steel. Is dit nie ons vrees vandag nie? Moet ons nie meer ons afwagting in die Here stel nie. Hy sal voorsien. Hy sal iemand gebruik om vir jou te help en jou te seën en jou deur te bring. Want hy kan. Amen. Ons wil nie eens ons kinders toelaat om buite te speel nie. Weens al die afskuwelike dinge wat gebeur nie. Ons wil nie op ons eie iewers heen ry nie, want ons weet nie wat op die paai kan gebruik. Weet jy wat is 'n senter van die duiwel? Ek sê nie ons moet blindelings en goed en ploeter nie. Nee. Ons moet waak en ons moet bid en vra vir die Here om ons te beskerm. Ons het so 'n paar weke terug gepraat oor die gevegstoerusting wat God vir ons gee wat ons moet aantrek elke oggend. Daarom wil ek vir jou vra en vir jou sê, wees afwagtend op die Here en bekleed jou gesin elke oggend met die gees van die Here. Halleluja. Bid vir jou mense. Bid dat God 'n wonderwerk in hulle lewe gaan doen en dan wag en kyk en sien jy wat God kan doen. God beloof ons dan dat hy deur alles met ons sal wees. Selfs deur swaar kry. Hy sê in Psalm 23, al gaan ek deur 'n dal van doodskade wees ek nogtans by jou. As daar nie vir jou water is, sal ek vir jou water voorsien en 'n rivier sal stort in die woestyn. Ek sal jou droog voet deur hierdie Jordaan vat, sê die Here. As ons hom gehoorsaam, sal dit ons hele siening van ons lewe verander, my liewe suster. Het jy al gesien wanneer stadsbewoners die donker wolke toe ons net ry toe hang die wolke so, dan raak ons bekommerd, daar's slegte weer op pad. Maar in teenstelling daarmee is boere nie bang vir donker wolke nie. Hulle is verheug omdat hulle lewensgewende water, lewensgewende reën op pad is. Ons moet dikwels, ons moet die moeilikhede in ons lewens beskou soos boere na wolke kyk. Want agter hierdie donker wolk skyn 'n helder lig, die seën van God.
gedagtes koester en stel ons vertroue in die Here. Kom ons kom meer met 'n afwagting na die huis van die Here toe. Kom ons staan op in die oggend en sê, Here, ek sien so uit na hierdie dag, want ek het 'n afwagting vir wat U vir my gaan doen. Here, ek het 'n verwagting dat U vir my gaan deurkom in hierdie dag, want hierdie ou probleemie wat voor my lê is vir U niks nie, Here. Die Here dan nie gesê, hy sal berge plat maak, en hy sal tyd afterwanders op laat stoot nie, sodat hy vir ons 'n pad maak nie. Kom ons lewe met verwagting, dat waar God is lewe en 'n blink toekoms. Een van my gesigste verse in die Bybel is Jeremia 29 vers 11. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teëspoed nie. Ek wil vir julle toekoms gee, 'n verwagting. Prys die naam van die Here, 'n verwagting. Kom ons maak ons bid. Here, ons bly in afwagting om te sien hoe groot U vir ons is. Here, ons is in verwagting om te kyk wanneer Jesus gaan kom op die wolke. Maar terwyl ons nog in hierdie lewe staan, Here, in hierdie wêreld moet trotseer, het ons 'n afwagting en verwagting dat U vir ons sal deurkom en ons sal seën. Dat U vir ons deure sal oopmaak, dat U vir ons wonderlike dinge sal gee. Here, dat U vir ons krag sal gee, dat U vir ons gesondheid sal gee. Want U, Vader, is 'n liefdevolle Vader. U kyk vir U kinders. U gee om vir ons. U liefde is so groot vir ons. My gebed is vanoggend, Here, dat elkeen wat hierdie woord hoor, elke oggend sal opstaan met 'n afwagtende siel en 'n verwagtende hart om te weet, wat gaan God vir my doen? U is tot alles in staat, Here. U is 'n wonderwerkende God. U kan soveel doen. U kan 'n situasie verander in 'n oogwink, Here. U kan wat lelik is in mooi omtower in een oomblik, Here. Want U is goed. Daar is niemand soos U nie. Ek wil bid, Here, dat U met ons sal wees, elkeen wat hierdie woord hoor. Dat ons nooit weer sal terugkyk nie. Dat ons nooit weer na 'n Sondag sal kyk as 'n gewone ou dag nie. Maar dat ons sal opkom na die huis van die Here met 'n afwagting en 'n verwagting dat U vir ons groot dinge gaan doen. Ons loof en prys U vir U.